van die span van die Young Gardens. Hulle het nou eindelijk die onderspit met jou. Meneer, kom na vore. Jy al stel jou voor, meneer. Ja, Keenan, wat het met dat gebeur? Thank you.
saam met julle vandag. Wat is die boodskap wat jy vir hom wil gee? Oral waar jy na hierdie uitsending kan kom. Krap net my. Hy het tevrede. Dit is net 8:00. Die hele kwaliteit daar is nie meer op. Meer sê baie dankie vir die telefoon en lei van die hakkie af. Baie dankie sê te volgende week se finaal. Baie dankie. Ja, en dan het ons ook hier so een van die spelers, 'n man so na aan ons hart, so Pelle Reinsens, ook 'n bekende meneer, stel vir jou voor aan almal wat kyk na hierdie uitsending. Simon, Mr. Fos, waarom het julle hierdie oorwinning te danke? Ons kan sien jy praat met passie want daar is trane in jou oë en so van blydskap. Ons verdedigende kampioene van die Parels die week se uitkoppe. Waarmee kan hierdie toeskouers uitsien vir volgende week? Ja, ons sal Dinsdag en Donderdag terug gaan doen. Ons sal veld doen. Ons maak maak hier. En dan ons sal die week met die ter kampioen voor. Hopelijk kan ons volgende week Ja, en die laatste, wat wil jy daar sê vir jou ondersteuners, wat jy hier die beste kom by jou gewoonlik? Ja, kom volgende week uit, ons het vir die nodig, ons het vir die nodig, en dat jy saam die boys met die week, en support aan ons. Nee, Fos, ek sê vir jou baie dankie en sterkte vir volgende week, sê vir jou. Baie dankie. Ja, dit is die kapteine, die afrukters, hierso van die verskillende spanne, Pelle Reinsens, en dan is ook Pelle Reinsens, dan in die Young Gardens gesê, 4-8-7, Titanis in tweede helft, om 2 semifinaal gehad. Oh, dat was een prachtige wedstrijd, ek moet sê. Maar, soos hulle sê, het ek gesê, het was een nice game, een oude kans, maar, soos ek sê, het moet gewinnen in einde van die dag, en as jy kan sê, die crowd is happy. As jy nie op kans aan het gebruik nie, wacht dan. Ja, jy kan sê, wen van die vertrouwe, Steiner is op een perl, Rangers, meneer Ros, hy is hier eindig hier op die krasperk, sy blijdskap van vreek, dat kan hy nie hanteer hier so nie. Ja nee, ons al maar sien, meneer Ros is baie gelukkig vandag, sy span het gewen. Maar ek sê altyd, jy kan sê, span het met 1 punt gewen of span het misgeskoop het. Maar hulle sê, as jy jou kans gebruik, moet gebruik het. Hulle defense, Rangers die defense was in my briljant gewees. Hier en daar, as een paas hier gekom het, was het deur gewees. Maar soos ek sê, ek denk jy wil een beter semifinaal gaan het, as het ding soos 8-7, 1 punt verskil. Die game was op en af, wat plank hier die hele tijd, en dit is wat jy wil hebben in die Ja, Kaart, ek wil jou baie dankie sê as mede-commentator, was uitstekend, ons het die mens op hulle tone gehou, en kom ons sê gewoon net, baie dankie ook aan ons technische beamtes, September, en dan ook ons producer, cameraman, Bas. Dus dit is ook baie dankie. En dan ook dankie daar in Abu Dhabi aan Regan Julius, wat hier die stream, livestream moontlik gemaak het. En dan wat ek met julle herinner, volgende week, so finale wedstrijde wat gespeel gaan word, die tweede spanne, so finale, gaan teen Youngstandards en Young Gardens wees. En dan, die finaal van die eerste spanne, gaan wees, Titanische strijd, die kampioene, Pelle Reinsens, wat dan vir die span van Bloos gaan antwoord, dit is Laar Perel. Baie dankie, Kaat, die laaste. Ek denk dit is herhaling van verlede jaar, so finale. Ja, so, kijk nou, dit is wat ek sê, Walen, Blues het baie onderwijs, hy het verlede jaar gehoord in Rangers, so, ons gaan kijk, die gaan naar die paas. Baie dankie en weer eens, wees verseker dat ons vir julle al die aksie gaan bring, rechtstreeks hier van Forre Stadion. Tot volgende week, tot ziens. Tot ziens.